Woensdag 18 September. Deur God versaak. Kom ons sluit gou ons oë. Ons hemelse Vader, ons kom voor U en ons wil vra dat U asseblief die woorde vir ons sal seën. Leer ons die volle betekenis van Jesus se uitroep op die kruis. Is ons gebed in Jesus se naam. Amen. Lees gerus Markus 15 vanaf vers 33 tot en met 41. Wat is Jesus se enigste woorde aan die kruis in Markus se evangelie? Wat beteken Jesus se dood uiteindelik vir elkeen van ons? Die evangelie volgens Markus beeld die kruis as totale laagtepunt uit, beide in 'n liggaamlike en geestelike sin. Daardie Vrydag het duisternis op Golgotha neergedaal, vanaf die middaguur tot 3:00 die namiddagse kant. Teen 12:00 die middag het duisternis oor die hele land gekom en dit het tot 3:00 geduur. Ons lees daarvan in Markus 15 vers 33. Die woorde wat Jesus aan die kruis uiter, word in Afrikaans, sê dit vir ons, die verlatenheidskreet genoem. 'N soort gebed, 'n uitroep, waarin die Seun vra waarom die Vader hom versaak het. Jesus haal Psalm 22 vers 1 hieraan. Ander verwysings na dieselfde Psalm verskyn ook in Markus 15 vers 24 en 29. 'N uitde aanduiding dat die skrif met die dood van Jesus in vervulling gegaan het. Selfs te midde van die mense bose planne kom die wil van God tot sy volle uitdrukking. Jesus se woorde aan die kruis word in die oorspronklike Aramees oorgedra met 'n meegaande vertaling. Die woorde wat as my God vertaal is, is volgens die vers Eloi, Eloi. Dit is egter 'n transliterasie van die Aramees. Let egter op dat die Aramees vir Elia, wat my God is Yahweh, beteken. Dus is dit maklik om die twee met mekaar te verwar. Die fout wat party van die omstanders inderdaad gemaak het. Besonder treffend is hierdie skrifgedeelte, in hierdie skrifgedeelte, is die vele opsigte waaraan dit met Jesus se doop en Markus 1 van 9 tot 11 ooreenstem. Kom ons vergelyk Jesus se doop, Markus 1 van 9 tot 11, met die kruis, Markus 15 vers 34 tot 39. Die doop, Johannes doop Jesus. Die kruis, die doop waarmee Jesus gedoop word. Dit wil sê 'n vuurdoop. Markus 10 vers 38. Jesus se doop, Johannes as Elia figuur. Markus 9 van 11 tot 13. Die kruis, die mening dat Jesus na Elia roep. Jesus se doop, hy het die hemel sien oopskeur met sy doop natuurlik. Die kruis, die voorhangsel in die heiligdom, is in twee geskeur. Jesus se doop, die Gees, wat die Heilige Gees bedoel. Aan die kruis, Jesus het die Gees gegee, so hy het sy asem uitgeblaas. Jesus se doop, 'n stem uit die hemel,
Jy is my geliefde seun. By die kruis, hierdie man was werklik die seun van God. Die woorde van die soldaat wat daar bygestaan het. Waarop sin speel hierdie ooreenstemmende aspekte? Net soos Jesus se doop in Markus 1, die begin van sy sending aantoon, is Jesus se vuurdoop aan die kruis, wat in Markus 15 beskryf word, die volvoering van sy bediening, 'n soendood as losprys vir baie, Markus 10 vers 45, waarmee hy sy groot doelwit bereik het. Jesus se kruisdood vervul ook 'n deel van die profesie in Daniël 9 vanaf vers 24 tot 27. Die voorhangsel wat moet deurskeur, Markus 15 vers 38, dui op die vervulling van die offerstelsel, 'n ontmoeting tussen beeld en teenbeeld, met 'n nuwe fase van die verlossingsgeskiedenis wat ingelui word. Ten spyte van die mense duistere plannetjies, gebeur dinge soos God dit beskik het. Die vraag, hoe leer 'n mens hieruit dat jy steeds op God kan vertrou met die wete dat sy goedheid uiteindelik sal seëvier, ongeag al die euwels en krisisse waar jy mee te kampe mag hê. Tot sover.